Julle, raai wat? Dis tyd vir nuus in 'n nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Luister hier, dis weer crazy in die wêreld van nuus, okay? A. Elon Musk het bedank uit sy government rol uit by Trump. B. Het julle gesien hoe lyk jou? Hy lyk nie vir my lekker nie. Maar dis nie die juicieste nuus wat ek hierdie naweek raak gelees het nie. Ek lees dat die Hawks bevestig dat hulle vir Mel en Piet Viljoen van Tammy Taylor gaan investigate. Julle, dit is nou na jare se carte blanche. Dit is na hofsake, dreigemente, media interviews and the whole lot. En is daar nog nie wat ek gesien het? Ek sien daar is 'n tweede cargo van Suid-Afrikaanse refugees wat Amerika toe is. Sommige so hush hush. Okay, ek sien dis op Beeld gereport en ek het nie 'n Beeld subscription nie. So ek kan nie eers vir julle gaan kyk nie. Maar sodra ons official confirmation het, dan moet doen ek 'n opvolg. Maar hoe lyk julle dit? Sommige so. Whoopsaps, whoopsaps. Anyways. Was 'n vinnige nuus in 'n nutshell. So op 'n Sondag met Friskie Mariski. Bye.